Optelling van gelyksoortige terme. Wanneer ek positiewe terme bymekaar tel, beteken dit die koëffisiënte is positief. So x plus x is dieselfde as 1x plus 1x is gelyk aan 2x. Let wel, ek tel die koëffisiënte 1 plus 1 is gelyk aan 2. Nommer 2, y plus y plus y is dieselfde as 1y plus 1y plus 1y is gelyk aan die 1 plus die 1 is 2, 2 plus 1 is 3 en ek kry 'n antwoord van 3y. Let wel, die y verander nie. Dis net die koëffisiënte, die getalletjies wat ek optel. Nommer 3, x plus 2x is dieselfde as 1x plus 2x en dit gee vir my 1 plus 2 is gelyk aan 3x. Nommer 4, 3y plus 4y. Ek tel 3 en 4 bymekaar. Dit gee vir my 'n totaal van 7 en die y bly dieselfde. 2x plus 4x, 2 plus 4 is gelyk aan 6x. X plus 7x is gelyk aan 1x plus 7x is gelyk aan 8x. Die 1 plus die 7 gee vir my 8. 2a plus a is dieselfde as 2a plus 1a is gelyk aan 2 plus 1 is 3a. 6d plus 3d is gelyk aan die 6 plus die 3 is 9d. Ek kan ook negatiewe getalle bymekaar tel, waar dit ook gelyksoortig is, maar die koëffisiënte is albei negatief. Nou dit gaan dieselfde wees as negatiewe heelgetalle wanneer ek hulle optel. Min 2x min 3x is gelyk aan die min 2 bygetel by die min 3 gee vir my 'n min 5x. Min 4y min 5y is gelyk aan min 4 min 5 is gelyk aan min 9y. Min 3x min 7x wil vir my gee min 3 min 7 is min 10x. Min 4a min 4a, die min 4 en die min 4 bymekaar getel gee vir my min 8a. Min x min 2x is dieselfde as min 1x min 2x, wat vir my gaan gee min 1 min 2 is min 3x. Let wel, Wanneer ek sê min, is dit dieselfde as minus. Min p is dieselfde as minus 1p, minus 1p is gelyk aan minus 1 en minus 1 bymekaar getel is minus 2p. Min 3m min 2m, die min 3 en die min 2 gee vir my 'n totaal van min 5m. Ek kan ook positiewe en negatiewe terme bymekaar tel. Dan kry ek die verskil tussen die twee getalle, die 5 en die min 2, die verskil is 'n 3. Ek kyk tussen 5 en 2, watter een is die grootste? 5 is die grootste, 5 se teken is 'n positief, so ek kry positief 3x. Dan min 5x plus 2x, weer eens, die verskil tussen 5 en 2 is 'n 3. Die 5 is nou die groter getal, so dis minus 3x. Min 3x plus 7x is dieselfde egter as 7x min 3x. En dis 'n totaal, as ek die verskil kry, is dit 4. 7 is die grootste een, so dis positiewe 4x. En positiewe 4x kan ook geskryf word as 4x. 4x min 9x, kan ek die verskil tussen 4 en 9 kry, en daai verskil is 5. Maar dit gaan 'n min 5 wees, want 9 is die groter een tussen 9 en 4. So min 5x. Dan die laaste een, min x plus x is dieselfde as min 1x plus 1x, wat vir my gaan gee 'n min 1 en 'n plus 1 is mekaar se optel inverse, wat vir my 'n totaal van 0 gee. 0x'e is dieselfde as 0.